Geliefdes, Genesis 33 is die deel wat ons vandag met mekaar oor gaan gesels. En ek gaan baie vir u vertel oor die agtergrond van waar ons, wat gebeur het, voordat ons op hierdie plek in Genesis nie, Exodus 33 bevind. En op die einde van die dag gaan dit oor een baie belangrike verklaring wat Moses gemaak het. Want my broer, my suster, dis iets wat na alles wat ons die afgelope tyd gehoor het, werklik sin maak en werklik betekenis vir ons inhou. En dit is na alles wat ons gehoor het, alles wat ons gesien het. Wat gebeur in ons eie harte, wat gebeur wanneer ons met omstandighede te doen kry, wat dan nou 'n uitdaging is, nadat ons soveel opgewondenheid en, jy weet, geloof gehad het om in te kyk en in te sien in wat die Here se gedagte en plan vir ons is. Ek gaan net 'n agtergrond skets, want dis wat saak maak van die hele storie vir my. Die agtergrond is, die Here het 'n belofte gemaak aan sy volk, sy mense, dat hulle gaan 'n land beerwe wat oorloop van melk en honing. En trouwens, dis 'n belofte wat die Here al gemaak het vir Abraham. Lang terug, toe Abraham uit geloof uit moes wegtrek van die plek waar hy is, wat die Here vir hom gesê het, hy moet gaan na 'n land wat die Here vir hom sal wys. En Abraham het sy goed gepak en hy het getrek in geloof, sonder dat hy geweet het wat verder op hom wag. Dis die hele storie. En ons lees dan die storie van Isak se geboorte, ons lees later van Jakob en Esau, en ons weet wat daar gebeur het, en dan later aan Jakob en sy 12 seuns, en Josef, wat in Egipte weggevoer was, en toe daar tweede in bevel van Egipte geword het, en dat die volk van die Here groter en al groter geword het, want dit was God se seën wat op hulle gerus het. En hulle het al meer welvarend geword, tot op so 'n stadium dat daar 'n paar generasies later, so 400 jaar later, 'n ander koning, 'n ander farao was, as die een wat in Josef se tyd daar was, en hy het bedreig gevoel deur hierdie Israeliete wat deur hulle midde is, omdat dit so goed gaan met hulle, hulle is so voorspoedig, want onthou die Here is met hulle, en hy het hulle te begin dwing om so slawe te werk. En hy het dit net by die dag vir hulle al hoe moeiliker gemaak, en mense wil amper sê, hy het by die dag op 'n meer, jy weet, sadistiese wyse oor die mense geheers. So, he ruled over them in a very sadistic manner. He made it more difficult for them by the day, the work that he expected from them, and the provisions that he gave them, so that they can complete the work and make the bricks that he wanted and all that. So, in daai hele situasie wat hulle so onderdruk word en so mishandel en so sleg behandel word, kom die volk en hulle roep uit na die Here. Ons sien hoe dat hulle in daardie tyd hulle stemme ophef en hoe dat hulle na die Here begin uitroep en sê, Here, help ons, Here, verlos ons. We see that in that difficult time, they called out to God, they cried out to God to come and deliver them from the slavery in which they were caught up in. This terrible way that they had to live and whatever. En dan weet ons van hoe dat die Here Moses opwek, hoe dat die Here Moses bewaar, dat hy nie doodgemaak word nie, dat hy in die farao se huis groot word.
You see how God rose Moses, protected him so that he would not be killed, and that he grew up in the Pharaoh's house, and how God called him then to lead Israel out of Egypt. Hoe dat die Here Moses dan nou geroep het om Israel uit slawerny te kom verlos. Die ontmoeting by die brandende bos, the meeting he had with God at the burning bush. En hoe dat hy dan terugkom en vir Israel kom sê, luister, die Here het vir my gesê, ek moet julle nou hier kom uitlei. En daar gaan 'n klomp tekens volg as bevestiging daarvan dat God my gestuur het. So he came back to Israel, he told him, God called me to lead you out of Egypt. And God is going to confirm this calling by wonders and signs. En ja, dan kom dit waar dat hy die Farao gaan uitdaag, where he challenged the Pharaoh. And the 10 plagues, ons weet dan in detail hoe dat die 10 plaag beskryf word, en die laaste een wat die eerstgeborenes van al die Egiptenare gesterf het, die diere en alles. En dit was dan nou die keerpunt wat Farao in ellende toe nou uitroep en sê, ja, die Israeliete kan weggaan. It was at that point after the firstborn sons were all killed by the angel, and then Pharaoh said, okay, Moses, please, just get out of my way, take the people with you, get out. En dan sien ons hoe dat hulle moes nou wegtrek, en by die Rooi See beland het, en skielik is die Farao weer kwaad genoeg, en hy kom met sy weermag agterna, en ons sien die wonderwerk van hoe dat die Israeliete droogvoets deur die see trek. The Israelites, they walked through the Red Sea on dry foot, and then the Egyptian army all drowned in that same sea. Okay. So lei Moses hulle dan 'n bietjie verder, en hulle kom by die berg met die naam Sinai, Sionsberg. So Moses led them a bit further, and they arrived at Mount Zion. Maar voor dit al, het die Israeliete ook al 'n paar keer begin murmur en kla en kerm oor hulle omstandighede. Ewe skielik is daar nie water nie, hulle is nie gelukkig met die water nie, en Moses laat water uit die rots uitkom. Daar's nie kos nie, en die bartels in die manna kom. You know, like people usually are, they're not very happy, satisfied. They were complaining a lot about they didn't have water to drink, and they didn't have food, and they longed for the meat pots of Egypt, and how miracles took place. Water from a rock, the manna and the quail that came, and they had more than enough food. Now they found themselves at the foot of Mount Zion. So hulle bevind hulle self in die voet van die berg. En nou roep die Here vir Moses om op te klim na die top van die berg, want die Here wil nou met Moses praat. So at this stage, God called Moses to come up onto the mountain, because God wants to talk to him and tell him all the different things that he expects of his people. En dis waar ons weet dat Moses toe die 10 gebooie ontvang, en ook die ander wette en die goedes wat nou maar neergeskryf is in die verskillende Ou Testament, die Pentateuch boeke. And at that stage, that is where Moses received the 10 commandments and the other laws that we read of in the Pentateuch. And yeah, so what happened was, as Moses and God was busy, and Moses was writing on the rocks, the Israelites became restless. So terwyl die Here en Moses daar op die berg besig is om te praat, en die Here vir Moses vertel wat moet gebeur en so meer, raak die Israeliete toe nou 'n bietjie onrustig, en hulle begin maar weer, jy weet, gelukkig nie in Hendrina nie. Mense in Hendrina sal nooit onder mekaar mor en moan en brom en kwaad steek nie. Nooit. Maar die Israeliete het dit gedoen. You know, luckily in Hendrina people won't, talk amongst one another and stir up anger and all that kind of thing. Not here, but the Israelites, they did that. En Moses kom nie. Pastoor Moses kom nie van die berg af nie.
Moses didn't come down the mountain. En toe, die leiers van elkeen van die 12 stamme gaan toe nou na Aaron toe, want Aaron was op daardie stadium al gesalf as die hoëpriester. En hulle sê, ja, Moses is weg en ons sê niks van God nie, so dis tyd dat ons weer 'n God het om te kan aanbid. Jy moet vir ons 'n God maak. Uit goud. So they came, the leaders of the 12 tribes came to Aaron, and he said, well, Moses is gone, we don't see anything about God anymore, so you must make us a God that we can worship. You must make it out of gold. Okay. Nou wil ek sê, ons wil 'n God hê, dat ons kan sien en voor kan neerbuig. Dit nadat 'n onsigbare God die see oopgekloof het en hulle droogvoets gelei het. 'n Onsigbare God die see toegemaak het en die Egiptenare laat verdrink het. 'n Onsigbare God wat water uit 'n rots laat kom het. 'n Onsigbare God wat kwartels en manna gestuur het. 'n God van wonderwerke, 'n God wat hulle die 10 dae mee beleef het. Hulle het God nie gesien in wese nie, hulle het nie 'n beeld van hom gehad nie. Dis die onsigbare alleenwyse God. En nou skielik, na alles, ons wil 'n God hê wat ons kan sien. This after a God that they could not see physically. With all the miracles, parted the Red Sea, killed the whole Egyptian army in that same water from a rock, manna and quail, all the 10 plagues in Israel. But now they say, we're not happy. We want to see the God that we worship. Maar onthou, hulle was ook tussen die Egiptenare en is blootgestel aan al die afgodediens en hulle het al die beelde van die Egiptenare gesien en skielik sê hulle, maar ons soek 'n God wat ons kan sien, wat ons kan voor offers bring en wat dan nou vir ons goed gaan doen en so weer. Jy sien, broers en susters, so baie keer, ten spyte van die groot en wonderlike goed wat die Here in ons lewens vir ons doen, kom daar, wanneer dinge in ons lewens gebeur wat ons nie altyd dadelik verstaan nie, dieselfde hinkering op om te begin rebelleer teen God, ten spyte van al die groot wonders en tekens wat ons wel voorheen al in ons lewens gesien en ervaar het, en wat God vir ons gedoen het. Jy weet, onder al ons omstandighede dikwels, beleef ons net hoe dat goed vir ons net moeiliker word, en wanneer dit vir ons lyk asof dinge bietjie moeilik is, dan begin ons opstandig raak, ons raak opstandig teen die Here, ons begin die Here se goedheid en guns bevraagteken, want skielik kry ek swaar, skielik is dit, skielik is dat. Dis is wat die Israeliete gedoen het. Many times, when in our walk with God, when we come to a place where we struggle a bit, where things doesn't work out as we hope for, or we don't get the answers as quickly as we want them, then we begin to rebel against God, and we begin to do our own thing. Then we make our own gods many times. Sure. Jy sien, sien die Here wat is hulle mee besig, want nou het Aaron onder die druk van die mense die goue kalf gemaak, wat hulle toe nou begin offer. En die Here sê vir Moses, jy moet nou af gaan onder toe gaan kyk wat doen my volk. So at that stage, the golden calf was finished and they were bringing offerings to that, and God said to Moses, well, you better go down there and go and see what the people are doing. They are busy building an idol. En die Here stuur hom terug, en natuurlik Moses is so ontsteld, hy gooi die kliptafel met die 10 gebooie op stukken. Toe moes hy een gaan oormaak, dat hy self uitkom. Moses was so angry when he saw what the people did,
he threw the table tablet, or the rock tablet on with the Ten Commandments, and he broke them. En dan is daar 'n hele ding wat die Here se woede ontvlam en 3000 mense uit die volk sterf as gevolg van die goue kalf ding. Jo, dis nogal 'n rowwe ene, nee. And the anger of God came over, and about 3,000 of the people were killed before Moses intervened again and pled with God for the people. 3000 mense is dood voordat Moses nou ingryp en namens die mense pleit. Nou, ouens, wat ek wil sê, ons kan baie keer in ons lewens die krag en die wonderlike dinge sien wat God doen, maar dit is so maklik as dinge skeefloop om God te vergeet. We can experience so much miracles in our lives, but sometimes when things doesn't work out, we can so easily leave God and try our own thing, make our own idols. Maar een ding wat ek aan die einde van die dag lees, as jy die hele Exodus 33 en alles lees, dan sien jy dat ten spyte van dit was God nog steeds 'n waarmaker van sy woord. Want hy het, na hy hulle gestraf het, hulle gesê, hulle gaan nog steeds deurgaan. Hulle gaan nog steeds na die beloofde land toe gaan. Want God is 'n waarmaker van sy woord. Ten spyte van hulle sonde is die Here nog steeds genadig. God is a God of grace. God is somebody that keeps his word. He doesn't say and promise something and then he doesn't do that. En die woord sê, hy's 'n waarmaker van sy woord. En die Here sê vir hulle, hy sal hulle nog steeds na Kanaan toe laat trek. Op daardie stadium sê die Here, maar ek sal julle nog steeds laat in Kanaan intrek. Want ek is 'n waarmaker van sy woord. At that stage when God speaks to them, he tells them, well, they will still go in, they will still enter into Canaan. He's going to keep his word. Maar iets wat as jy dit nou lees, die hele storie is net te lank om te lees. Jy kan asseblief by die huis dit gaan opvolg in Exodus 33 en eintlik die hele stukkie rondom hierdie gebeure. Maar die Here sê toe vir Moses, well, ek sal hulle nog steeds laat na Kanaan toe gaan en ek sal 'n engel saam met hulle stuur, maar ek gaan nie self saam met hulle gaan. Oh. So then God told them, well, he's going to keep his word. They will still go to Canaan and they will still take the land, but God is not going to go with them He's not going to go with them. He's going to send an angel with them to help them. Oops. Jy sien, maar die Here sê, hy sê dat hy nie meer self saam met hulle sal trek nie, en dat hy wel 'n engel saam met hulle sal stuur om te help. Die engel sal hulle nou help om die nasies te verslaan. So God gaan nou nie daar wees nie, maar hy sal sy engel stuur. So what it means is, God will send the angel to help them defeat the nations in Canaan. But God is not going to go with them because God is not happy with the sin they committed. Want God is nie tevrede met die sonde wat hulle gedoen het nie. En toe is Moses geweldig hartseer. Hy's hartseer omdat God nie meer saam met hulle gaan nie. Jy lees dit, Moses is hartseer en hy praat met die Here oor die volk. We see that in this whole process, Moses is actually heartbroken because of what God has said, that he's not going to go with them. And he's still pleading and talking to God about him. Dan kom ons by vers 15.
En dan sê, hy het vir die Here gesê, as u teenwoordigheid nie saamgaan nie, moet u ons nie van hier af laat optrek nie. Exodus 33:15, kyk hierso. Hy sê, hy het vir die Here gesê, as u, want tot nou toe het die Here vir hom gesê, hulle gaan nog steeds Kanaan toe gaan, maar hy gaan 'n engel stuur, hy gaan nie saam nie. Okay. So at this stage, remember, Exodus 33 verse 15, at this stage, God already spoke to Moses. They are going to take in the promised land, but God is not going to go with them, He's going to send an angel. And then Moses, in verse 15, said to God, God, if you are not going with us, rather we stay here. We won't, dat ons eerder hier bly, as waar u nog is, waar u teenwoordigheid is, as wat ons soontoe gaan sonder u. Let us rather remain here in your presence where you are, rather than that we go even with an angel to take in the promised land. If you are not going with, Lord, it's best we stay here. Okay? Dis nogal 'n groot ding. Want die volk is nog steeds die Here se volk. Hy praat met die Here en hy sê vir die Here, maar dis u volk. He still reminds God that the people of Israel is still his people, is still the people he gave a promise for. En ek wil vanmôre vir jou sê, jy's nog steeds God se kind, al het jy partykeer bietjie gestruikel en partykeer bietjie babbels gehad. You know, I want to tell you, you are still God's child. You still belong to God, even if you sin some bit, or you lost your faith a bit, or whatever. You remain God's child. And what is important is, the promises of God still remains true over your life. Die beloftes van die Here bly nog steeds waar, dit bly steeds ja en amen in Christus oor jou. Al het jy 'n bietjie gefout. Want dis wat hier gebeur het. Israel het ons nou droog gemaak, soos ons mag gewoon Afrikaans sê. Hulle het 'n afgod gebou en gebuig. Maar tog sê die Here, sy woord gaan nog steeds gebeur. They messed up, Israel messed up, but still God is telling Moses in the whole story, they were still taking Canaan, except God's not going to go with them. En dan pleit Moses die volgende ding en hy sê, Here, laat ons liewerste nêrens alleen gaan as U nie saamgaan. Broers en susters, jy moet niks in jou lewe doen sonder dat God nie saam met jou is. My dear brother and sister, listen to me. You must make no move, you must go nowhere, you must do nothing unless God is going with you. Te veel kere het welmeenende kinders van die Here gedink, jy weet die Here is met hulle en hulle goed en besluite geneem en dinge gedoen en dan dit nie uitgewerk nie, want jy sien die probleem is, hulle het hulle eie ding gedoen, hulle het hulle eie besluite gemaak, hulle eie planne uitgewerk, hulle eie goue kalfies gebou. En God was nie in die proses nie. Many times people make their own decisions, do a lot of things, move on their own or whatever, and you can compare that as actually making your own little golden idol, and then God is not with you. Moses het hierdie ding verstaan. Ek beweeg nêrens as die Here nie saam met my beweeg. I go nowhere unless God goes with me. Okay? Hy sê in vers 15, dat as die Here nie saamgaan nie, al sou 'n engel saamgaan, moet hulle nie van die plek aftrek waar hulle nou is. Moses said to God, if God is not coming with us, even if an angel would go with us, they should not move from where they are. Met ander woorde, Moses sê, ek gaan nêrens as God nie saamgaan nie. Hallo. I go nowhere unless God goes with me. Broers en susters, ons as mens beleef miskien tans 'n besondere tydperk van guns en seën van die Here in ons lewens. En soos ek gesê het, baie van ons beleef God se bonatuurlike voorsiening in ons lewens.
ek staan baie daarin, as 'n mens 'n bietjie nabetragting doen oor jou eie lewe, dan besef jy dan eintlik hoe geseën jy werklik is. You know, all of us, we've been experiencing the favor of God for some time now, and really, if you sometimes just go and think a bit about your own life, you realize how much God is blessing you, how much favor God is actually giving you. Jy weet, dis nou as jy jou oë kan afkry van die ander ou se Ferrari en 5 verdieping paleishuis en net kan begin besef, maar God gee vir jou soveel waarmee jy kan leef. Jy weet, dis my altyd interessant, hierdie skatryk mense, dis nou ouer mense, 60, 70 jaar oud, hulle bly in 'n reuse huis met 30 slaapkamers en 50 badkamers en 20 kombuise en 3 flieks en 12 gyms en 10 tennisbane en so aan, jy weet. En dis net 'n ou man en 'n ou vrou in daai massiewe groot huis. You know, many times you see very rich people, you see all the miracle things that they have, the big 3-story, 5-story house, 20 bathrooms, 20 rooms and 30 kitchens and a gym and a movie and theater and all, and only 2 people stay in that huge place. Wat is die verskil? En hoeveel vertrekke dink jy leef hulle? And how many rooms do you think people live? They usually live in basically the bedroom, the TV room and the kitchen. En as jy 'n slaapkamer het, 'n gesinskamer het en 'n kombuis het, het jy dieselfde as wat hulle het. If you have a bedroom, a family room and a kitchen, actually you basically have all that they have. Because they don't live in all 20 or 30 rooms. In any case. Ons kan soms ook, soos Israel, ongeduldig word en dan ons eie ding wil doen. Sometimes we also become impatient like Israel and then we do our own thing. We make our own plans. I'm going to do this, I'm going to move there, I'm going to do that, I'm going to do this thing and that thing. Jy weet, ek gaan nou so maak, ek gaan nou so toe gaan, ek gaan nou die ding doen en alles. Hallo. Jy sien, Moses het eintlik gekies hierso. Want daar was 'n eerste prys en 'n tweede prys. Moses het 'n keuse gemaak. Moses made a choice because actually there was a first prize and a second prize in the story. Die tweede prys, daar gaan 'n engel saam met julle. Die eerste prys, die Here gaan self saam. Second prize, an angel goes with you. First prize, God goes with you. En dis die keuse wat hy gedoen het. Ek gaan nêrens heen, ek doen niks, ek beweeg nêrens as God nie saam met my beweeg. I absolutely do nothing, I go nowhere, I do nothing unless God goes with me. Okay? Many people will be satisfied to know there's an angel, oh look there's an angel, look at all his glory, you know, his wings and the golden eyes and all that. But it's not the same as when God goes with you. Mense sal baie happy wees, oh daar's 'n engel, kyk hy vlerke, so is so sneeu. En kyk sy oë soos vuur, né, het jy gesien, en daai swaard wat hy het, né. Baie mense sal tevrede wees met dit. Maar kom ek sê vir jou, dis nie dieselfde as wanneer God met jou gaan. It's not the same as when God goes with you. The one who was, the one who is, the one who is to come, the great I am. Een wat was, die een wat is, die een wat weer kom, die groot ek is. Moses is, omdat hy maar in die teenwoordigheid van die Here was, dan wil ek sê, hy was seker nou maar bietjie meer voor op die wa as wat die ander ouens was, om te sê vir die Here, ek, Moses, gaan nêrens as jy nie saam met my gaan. So what he said, he was a bit maybe more free as he spoke to God. He said, me, Moses, I'm going nowhere unless you come with me. Hallo? Gaan nêrens as jy nie saam met my kom.
Later, ons lees dit weer later in Josua, toe Josua eintlik 'n soortgelyke keuse gemaak het, toe sê ek en my huis ons sal die Here dien. Joshua made soon a bit later, Joshua also made 40 years later a similar choice. Me and my house, we will serve the Lord. Ek en my huis sal die Here dien. Jy sê nou vra ek jou vanmôre, kies vandag wat jy wil hê, hoe dit met jou en jou lewe moet gaan. Choose today what you want to happen in your life and how things must go with you. Is dit die Here of is dit jou eie goed? Is it God that walks out in front of you and lead you, or is it you yourself and your own things that you do? Think about that. Is die Here saam met jou of is dit jou eie idees? Is die keuse wat jy maak God of is dit niks? Dis eintlik wat Moses gesê het, God of niks. God or nothing. Dis wat Moses vandag sê. Jy sien, ten spyte van alles in ons lewens, moet ons op 'n plek kom wat ons die keuse maak, God of niks. As die Here nie saam met jou is nie, doen jy niks en gaan jy nêrens. If God is not with you, you do nothing and you go nowhere. It's as easy as that. What is your choice? Gaan jy jou eie kalfie bou? Of gaan jy die onsienlike, onverderflike, alleenwyse God gehoorsaam wees en volg? Are you going to build your own little golden calf? Or are you going to follow the unseen, uncorruptible, the only one true God? Are you going to walk with Him? Dis wat hy sê.